Goeiedag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die groot stryd. Ons is hierdie week by les 3. Die lig skyn in die donker plekke. Ons geheueteks is in Johannes 12 vers 35. En Jesus sê vir hulle: "Nog 'n klein tydjie is die lig by julle. Wandel so lank as julle die lig het, sodat die duisternis julle nie oorval nie. En wie in die duisternis wandel, weet nie waar hy gaan nie." Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, dankie vir elke seëning. Dankie dat U ons seën met U woord, met insig en wysheid. Ek vra dat U ons harte sal oopmaak om U boodskap te ontvang vandag. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Ons is by Dinsdag die 16de April. Beskerming deur die woord. Kom ons kyk na die volgende verse. Johannes 17 vers 15 tot 17. Ek bid nie dat U hulle uit die wêreld wegneem nie, maar dat U hulle van die bose bewaar. Hulle is nie van die wêreld nie, net soos ek nie van die wêreld is nie. Heilig hulle in U waarheid. U woord is die waarheid. Dan Handelinge 20 vers 32. En nou, broeders, dra ek julle op aan God en aan die woord van sy genade, wat magtig is om julle op te bou en julle 'n erfdeel te gee onder al die heiliges. Die Bybel is die onfeilbare openbaring van God se wil. Dit bied die hemelse plan vir die redding van die mensheid aan. Aangesien die hele skrif deur God ingegee is, is dit nuttig tot lering, tot weerlegging, tot teregwysing, tot onderwysing in die geregtigheid, soos 2 Timoteus 3 vers 16 sê. Dit wil sê, die hele skrif is deur God geïnspireer, nie sommige dele of sommige dele meer as ander nie. Die hele Bybel moet aanvaar word as die woord van God, anders is die deur wyd oop vir misleiding. Die Bybel openbaar duidelik God se oneindige liefde in die lig van die groot stryd. Dit ontbloot ook sataniese dwalinge en onthul die duiwelse bedrog. Satan haat die woord van God en het alles gedoen wat moontlik is deur die eeue heen om die invloed daarvan te vernietig. Wat sou ons tog weet van die plan van redding sonder die Bybel? Hoeveel as enigiets sou ons verstaan van die geboorte, lewe, leringe en bediening van Jesus? Sonder die skrifte sou ons self begin om die diepte van Christus se offer, die heerlikheid van sy opstanding, die krag van sy voorspraak en die majesteit van sy wederkoms te begryp. Hierdie kritieke waarhede word almal geopenbaar, geleer en beklemtoon in die woord van God. Dit en dit alleen moet die finale en uiteindelike standaard wees vir die begrip van alle heilige waarheid. Daarom moet ons stry teen enige en alle pogings om sy gesag of inspirasie te ondermyn, selfs deur diegene wat, terwyl hulle groot liefde vir die Bybel bely, twyfel daaroor bring, selfs subtiel. Ongelukkig, veral deur die invloed van moderne denke, fokus baie teoloë en Christene so baie op die menslike kant van die skrif dat die Bybel die woord van die mens in plaas van die woord van God word. Die Bybel, redeneer hulle, is die geskrifte van konings, herders, 'n visser, priesters, digters en ander wat hulle begrippe en konsepte van God, van die natuur en van die werklikheid gedeel het, soos hulle dit in hulle tyd en plek verstaan het. Regtig waar? As dit waar was, waarom moet ons dan, wat vandag in die 21ste eeu leef, regtig omgee oor wat hierdie mense gedink het? Nog minder maak wat hulle gedink het die grondslag vir ons hoop op ewigheid. Ons behoort nie. Kom ons lees die volgende verse in Psalm 119. Vers 105 sê: "U woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad." 116: "Ondersteun my volgens u belofte, dat ek kan lewe en maak my nie beskaamd vanweë my hoop nie." Dan 130: "Die opening van u woorde gee lig. Dit maak die eenvoudiges verstandig." 133 lees: "Maak my voetstappe vas in u woord en laat geen ongeregtigheid
oor my heers nie. Dan 160. Die hele inhoud van u woord is waarheid, en al u regverdige verorderinge is tot in ewigheid. Watter insigte gee hierdie psalms aan ons oor die belangrikheid van God se woord met betrekking tot die plan van verlossing? Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, dankie dat ons kan weet dat u woord is nuttig vir ons, tot lering, tot weerlegging, tot onderwysing en tot teregwysing. Dankie Here dat u ons leer van u woord en dat u ons laat groei in u woord. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat u ingeskakel het. Tot volgende keer. Godsryke seën.